Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens is ons geseend. Ons is weer eens is ons deurgedra en ons kan weer eens sê die genade van die Here is. Môre is ek in dankbaarheid weer hier voor u en vanmôre kan ek net vir die Here sê dankie dat sy woord daar altyd daar is. Dankie dat die môre altyd weer op ons aanbreek en dat ons 'n nuwe dag kan ingaan en besef hoe kosbaar ons vir hom is en dat ek en u se plan as nog nie, ek en u is nog nie uit God se plan nie, ons is nog nie klaar nie. Daar is nog soveel dinge wat hy vir ek en u in stoor het en ek kom net weer ons op die besef dat soms besef ons net nie hierdie dinge nie. Ons besef net nie hierdie dinge nie en Paulus is haar in Athene en hy praat daar met die Atheners en hy sê vir hulle aan Handelinge 17, hy sê vir hulle, want terwyl ek rondgegaan en julle heiligdomme aanskou het, het ek ook 'n altaar gevind waarop geskrywe is aan 'n onbekende God. Aan 'n onbekende God. Die Atheners het 'n altaar opgesit wat hulle dan benoem het as aan 'n onbekende God. 'N altaar vir 'n God wat hulle nie ken nie. En om dan wat julle vereer sonder om hom te ken, verkondig ek aan julle. En Paulus sê dan dat julle vereer God wat julle nie ken nie. Wat julle nie ken nie. En die God wat die wêreld gemaak het en alles wat daarin is, hy wat die Here van die hemel en aarde is, woon nie in tempels met hande gemaak nie. Ook word hy nie deur mense hande gedien asof hy aan iets behoefte het nie, omdat hy self aan almal lewe en asem en alles gegee het. En wanneer ons veral die stukkie lees en dan bring dit my so terug weer baie kere wanneer ek en u in dinge is, wanneer dit met ons moeilik gaan, wanneer ons wil hê die Here moet iets vir ons doen, vir ons families doen, dan net iets doen en dan gee ons hom altyd so 'n worteltjie, wil ons voor die Here se oë hou, Here, as u dit vir my doen, dan gaan ek daai doen. Here, ek gaan my hele salaris aan die einde van die maand sommer net so gee vir die kerk of ek gaan dit doen en ek gaan daai doen. So asof die Here iets van ek en u benodig, so asof hy 'n behoefte het aan dit. God is welgevallig met die feit dat ons hom dien, met die feit dat ons ons tiendes gee en alles daai. Hy is welgevallig, maar hy het nie daai nodig nie. Hy het nie daai nodig nie, want hy het die goede alles gemaak. Brother Ronald, geseend is jy in hierdie môre. Geseend is jy in hierdie môre. Dankie dat jy ook weer eens ingeskakel is. En dan dink ons kan die Here afpers. Ons dink ons kan die Here afpers met hierdie tipe van handelinge. En as ons dink, eintlik behoort die tiendes aan God. Is klaar. Punt. Dit is nie asof ek God 'n guns doen as ek my tiende aan hom gee nie. Dit is nou maar net syne en klaar. Hy gee tiende dit is dit en dis nie noodwendig geld nie. Dit is klomp ander dinge. Ons moet nie ons mind moet ons nie in 'n blik sit nie. Ons moet nie, want as ons mind in 'n blik sit, sit ons God in 'n blik. Ons moet 'n breër gaan, ons moet dieper ingaan wanneer ons hierdie dinge doen, dat ons kan besef dat God is 'n groot God. Brother Ronno, hy sê, jy wil join. Jy wil join, sê hy so. So, ek gaan jou nou hier opsit. Ek gaan jou opsit hier so. Ek gaan jou opsit. So die ding is, wanneer ons in hierdie gevalle is, dan moet ons besef, dat kyk jy, God skuld ek en u niks nie. As ek nou hier brother. As jy gesien gesien brother word, as jy. Ek sien jy dit so blink soos ek. Trots blanko. Ja, verder sê die woord van God hier so, brother Ronald, soos ek nou hier aangaan, as jy 'n insig het, Gee vir my. Ek waardeer altyd dat ons saam gesels. Brother vra nou die oggend by my, hoe preek jy dan? Ek sê nee, ek preekie. Ek gesels.
Ja, en dan dink ons, ons kan vir God, kan ons iets gee. Ons kan nie vir God iets gee nie, want alles behoort in feite aan hom. Ook word, en hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en die grense van hul woonplek vasgestel het, sodat hulle die Here kon soek of hulle hom miskien kon aanraak en vind alles hy nie ver van elkeen van ons nie. Alles hy nie ver van elkeen van ons nie. Want dit wil sê, God is ten alle tye by ons, maar ons is onder die wanpersepsie, dat ons met God gaan soek. Wanneer ek en u ons bekeer, dan sê ons, ons gee ons lewe vir die Here. Ons is verkeerd, man. Ons gee maar net ons lewe terug, want hy het ons die lewe gegee. Hy het ons die lewe gegee. Wanneer ons bekeer, dan gee ons maar net weer terug wat aan God behoort. En dit is die ultimate ding. Hy sê, sy woord, die woord sê, sy woord kom nie leeg na hom terug nie. Hy het die lewe vir ek en u gegee. So wanneer hy lewe terugkom na hom toe, is hy uit sy onkunde uit, dan kom hy terug na hom toe. Dit wil sê, hy kom terug in sy ewe beeld in. Hy kom terug in sy God geskapenheid uit. Hy kom terug in die dimensie waarin God hom wil hê. Dit is wat ek verstaan onder hierdie skrif. Want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons, so sommige van julle digters ook gesê het, want ons is ook sy geslag. Die Atheners se digters het gesê dat ons is ook sy geslag en hulle sit altaar op wat sê vir die God wat ons nie ken nie. Vir die God wat ons nie ken nie. As ons dan die geslag van God is, moet ons nie dink dat die godheid aan goud of silwer of steen die beeldwerk van menslike kuns en uitvinding gelyk is nie. God is nie gelyk aan die goed en hy is bo al hierdie dinge. Hy is bo al die dinge. God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense oral dat hulle moet bekeer. En dit is waar my missie in plas. Dit is waar ek in pas. Dit is waar ek wil uitgaan. Waar ek, dit is die rede hoekom ek hier so sit. Dit is die rede hoekom ek live gaan. Dit is die rede hoekom ek video's post. Net om mense te bekend te maak, dat kyk jy die tyd van onkunde. Of jy het by my hoor, of jy het by anders hoor, of jy toevallig optel. Ay God, dit is verby. Dit is verby. Ons is hier om die woord van die Here aan u te verkondig. Ons is hier om te sê, bekering is die key. Is die key. Want as jy nie tot God kom nie, niemand kom na my behalwe, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En wanneer ek en u nie God in die middelpunt van al ons dinge plaas het, né? En as ons nie besef dat ons God in die middelpunt plaas het, dan het ons die keuses nie. 'N simpel voorbeeld is Jesus hang aan die kruis, né? Brother, aan die een kant is 'n rower, né? En aan die ander kant is 'n moordenaar. Ja, ek, né? En God is in die middel van hy twee. En die keuses wat ek en u het, kom net so te in ons gesigte. Ons kan kies om Jesus te volg. Net daar besluit die moordenaar, hy bely nie sy sondes nie, man. Hy bely nie, maar my ou se hart is reg. Sy hart is reg en hy sê dink aan my as een in die koninkryk ingaan, né? Hy sê dink aan my. En net daar is alles om vergewe. Alles om vergewe sonder dat Jesus hom sê kyk jy jou sondes en jou vergewe, alles bla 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 bla. Hy sê Samen met my, ga jy aan. Nie, ek gaan eers met die Vader praat en wat, hy sê nie, so, as ek en u, God in die middelpunt van ons, ek en u meer toegang tot die reg en wat verkeerd is, dan kan ons kyk wat is reg en verkeerd. As ek en u dan nog steeds ons die hobel besluit, hey, wacht jong, sê jy, dan gaan ons op wacht, sê jy, en as ek en u dan besluit om, kyk jy so, ek wil Jesus volg, man, ek wil ook in die koninkryk kom, daar gaan hy vir ons sê, jy gaan saam met my gaan, man, jy gaan saam met haar, God soek jy, vir dat ek en u nou sê, jyre, haal my gauw hier van die kruis af, en ek gauw gaan tempel toe hardloop, en die goede, en die, en die, en die, wat alles gewoon plek om, ek kan saam met u, hy sê, jou hart
your heart. Het woord van die Here sê, bewaar your heart. Meer dan alles, meer dan alles. As your heart reg is, dan is die koninkryk, dan beërwe jy die koninkryk onmiddellik. En nie die dinge wat ek en u doen nie. Ek sê baie keer, ek kan vir 1000 mense, kan ek honger mense, kan ek kos en goede uitdeel. Ek kan elke dag preek en halleluja sing, maar as my hart nie reg is, as die koor nie reg is, dan kan ek vergeet van al hierdie dinge. Omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat hy aangestel het en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur hom uit die dode op te wek. Deur hom uit die dode op te wek, het hy van aan ons sekerheid gegee, dat kyk die ewige lewe is vir julle bestem, jy kan dit bereik man, maar toe hulle van die opstanding van die dode hoor, het sommiges begin spot en ander te sê, ons sal u weer hier omtrent hoor, is die brad, ons gaan maar weer sien oor die saak wat jy hier so van praat man, sien jy, en so het Paulus van hulle af weggegaan, want hy die ongeloof het hy in hulle, het hy nie net gevoel, hy het dit ervaar, hy het besef, dat kyk hierdie mense het nog een pad om te stap, maar sommige manne het by hom aangesluit en gelowig geword, sommige het aangesluit en gelowig geword, so ek en u moet nie ophou nie, al is daar die ongeloofigheid, al is daar die gespot teen ons, al is het, kyk jy wat sy Here dien jy man, kyk hoe diep is jy in die skuld man, kyk hoe sieklik is jy man, kyk die in daai man, kyk wat sy die Here dien jy dan man, sien jy wil jy regtig waar vir my sê, dat hierdie Here, hierdie God, Jesus het uit die dood het opgestaan, maar hier kan jy nie eers uit jou skuldklas het opstaan. En dan vergeet ons, dat kyk jy die Here, Stoffie, Aliana, geseend is jy man, geseend is jy lanklaas van jou gesien, en al gebeur hierdie dinge in ons, in ek en u se lewe, dan moet ons nog steeds weet, dat kyk jy, al het die woord, die saad wat ek en u geplant het, daar is grond, daar is vrugbare grond, die woord praat van die grond, jy kry jou rotsachtige grond, jy kry jou doringachtige grond, jy kry jou vrugbare grond, en die saad gaan skiet, die saad gaan skiet, ek sê altyd, dit gaan nie by my ook followers, nie, as iemand oor 10 jaar, miskien hierdie video op YouTube, op Facebook raakloop, en as het iets in het, net iets in het wat het raak, wat hom raak en hom oplig, en die saad binnen in hom plant, en een plantje voortbring, dan is dit vir my genoeg, as ek kan sê, ja, ek het probeer, en maar die feit van die saak is, ek en die moet die dinge doen om die mens te plees, ons moet die dinge doen om die mens te, ons moet dinge doen om die Here te plees, ons moet dit wat God vir ek en die op ons pad gesit het, nee, ons moet in die missie wat God vir ek en die daar gestel het, moet ek en die probeer leef, want baie van ons, as ons moet die hel toe gaan die dag, nee, paarde, is die waar ek wil wees, nee, maar daar gaan ons van gelowige zaak krijg. Ja nee, de brother, as ek net vanaf kan kom, kyk, jy praat een ware woord, as jy het nog gistermiddag gehoor het, ek nou daar so maatmiddag aan voice note gedeel het op die Godly Men groep, en daar had ek specifiek aangehaal het Matthias 8, nee, waar die Here sê, maar ek sê vir julle, baie sal van die ooste die weste kom en aansit in die koninkryk saam met Abraham, Isaac en Jacob, maar die kinders van die koninkryk sal uitgewerp word aan die duisternis, so yes. Ja, so daar sal reeds een bevestiging bestaan, broer. Wat jy nou sê, dat die bevestiging is daar, broer. Maar ja, nee, daar wil ek nie wees, so jy sê, daar wil ek nie wees, ek dink ook nie, ek wil een loer kry daar nie, nee wat, die Here moet my bewaar, ek wil eers een loertje kry nie broer, die Here moet my nie eers een view gee oor waar hy aangaan nie, want net met wat beskryf word, is het beskrikkelijk,
Dat is verskriklik, want die Here self sê ook nie, in dieselfde skrif sê, daar sal 'n geween wees en 'n gekrigs van tande. Nou ja, broer, as 'n man sê, jy noem nou nie, jy sikkel om met die skuld te kom, jy sikkel om met die skuldlas en jy sikkel met die siekte. Ek bedoel, ek kyk nou, ek sikkel met my voete, jy weet, ek het gister toe klaar by my supervisor en ek sê, joh, dat lyk vir my, ek sal maar 'n operasie moet ondergaan met hierdie voet van my, want ek kry pille en ek kom nie reg nie. So as dit nou klaar vir my so pynlik en moeilik is, nou wat nog te sê, hoe te meer die hel? En hulle sê, dit is een geween en een gekneegs aan tande. Die voete gee my nie geween en een gekneegs aan tande nie, dit gee my nog net, dit laat my nog net klaar. Dan wil ek nie daar wees nie, bevaar. Dit is net so, weet jy, ek steek, ek is in die wêreld en 'n doring steek in my hand in. En yes, die man, en ek trek hy stukkie wat nou, want nou, ek ruk mos my hand weg, maar nou breek hy stukkie af, nou trek ek hom uit, en hy sit so a rooi koeltjie, maar hy seer hier in my hand. En ek dink, joh, nee, Jesus, hy spijkers die om handen gekap. Nie soos ek, wat ek geweet het, ek gaan aan die doring vat, kijk jy, dit om haar pertinent op die kruis raad, die spijker, ons gaan die spijker nou kien. Ja. As jy maar net dink aan dit, as jy dink, so jy sê, jy dink nou maar aan jou voete, en ek dink maar aan hy klein dingetjie wat net so hier my vel ingegaan het, hy nie in my ingegaan het, dwars tegen, dan moet die ou, sê jy, en dan wil die ou leef vir Jesus, man, jy wil leef vir Jesus, jy wil nie meer verkeerd draai nie, man, sê jy, jy wil net, as jy wil half iemand hê wat jou net, sê jy, so a drukkie in die rechte richting gee, en Paulus sê, want jy net kan guide, want jy net kan sê, hiernatoe, sien jy, so dat ons die heiden kan beëerwe, so dat ons die ewige lewe kan beëerwe, so dat ons kan weet, dat kyk jy, ek en jy is nie in onkunde nie, en as ons as gelowiges baie keer, dan is ons maar tevrede om te hande klap in die kerk, om net te amen, om nou nie te sondig nie, en ek is al reid, man. Maar dan so strijd op pad jou toe, want ons leef hier die missie uit wat God en ek en jy se lewe geplaas het. As ons gaan, ek haal nou uit, so, by aanhouse predik, as ons gaan na die talente toe, wat die talente in die boek, wat is het? Die gawes, ne? Want hy dan nou sy werkers gegeen het, en hy sê dat die ene het hy een gegeen, hy het die twee en so het hy hulle uitgedeel, en toe hy terugkom, en toe sê die een, maar kyk jy, hy het hom nou begrawe, sien jy, en God geef ek en jy so baie dinge, so baie gaves om goede, en dan begrawe ons die goede, dan besluit ons, ja, maar ek is gemakkelijk, ek gaan maar idle, sien jy, ek gaan nie nog die gaves gebruik, sien jy, want net toe gaan ek verkeerd, net toe is daar mense wat vir my spot, net toe is daar mense wat vir my lach, en die type van dinge, en dan mis ons die koninkryk van God, want ons gaan elke dag kerk toe, man, ons sondag nie, sien jy, ons doen niks wat verkeerd is, maar ons doen net die rechte ding nie, en een strijd, dit is een strijd deel toe met ons, sien jy, want wat het hy vir die ouwe gesê toe hy terugkom, wat het jy met die goede gemaakt, sien jy, jou sê nie, maar ek het gesê, nee, man, sond toe met jou, sien jy, En dit is baie keer waar ons selfs ons kerke faal ons daardeur. Want in baie kerke gee ons die mense geleenthede om hulle gawes uit te leef. Sien, as jy in die kerk iets wil doen, as jou eie dan wil by jou weet, maar kyk jy, is jy die pastor? Kyk jy, is jy die leier hier van die jeug of die die? Sien jy, of is jy nou, of is jy, dink jy, jy is op die raad? Sien jy? En so onderdruk hulle ons gawes en mense se gawes binne in die bediening en dan stuur die kerk jou stryd jou toe. Sien jy? Maar ook en jy moet weet dat wat die woord sê, tyd van onkunde is verby, man. Tyd van onkunde is vir ek en jy, is dit verby. En onkunde sal ons die een ding, onkunde is die een ding wat ons stryd hemel toe kan stuur. Stryd hemel toe. Kinders is onkundig, hulle gaan strijd jy moet doen. Ek kan maar hier, wat in ons is aangevangen, terwijl hy een kind is, dan gaan hy strijd
strijd hemel toe. Maar zodra je begin edelmoed krijg, nee, en zodra je begin weet wat is recht en verkeerd, die onkunde kind, en dan is hy paakje afgesneden, dan moet hy bekeer tot die Here. Maar onze kinders gaan strijd hemel toe. En die woord van die Here sê, as jy nie soos 'n kind kon word, is ek reg, as jy nie soos 'n kind kon word. Kan jy nie die koninkryk beërwe nie? Sê weer? As jy nie kan word, kan jy nie die koninkryk beërwe nie. As jy nie soos 'n kind word, dan kan jy nie die koninkryk beërwe nie, broer. Exactly, hoof. Sien jy, so wat die Here sê, wat die woord eintlik daarvoor ons sê is, dat kyk jy, kom terug man, kom terug hierso. Hy nie geseend is jy man, geseend is jy, hoop jy is 'n bietjie afgedag hoof, gloos hoof, want gewoonlik, as jy nie werk is, dan kan jy nie opkom nie. Maar, maar wanneer ons in die Here is, nee, dan is ons soos sy kinders, want ons neem hom aan, en ons kom gee ons lewens oor vir die Here, en daarom is ons geseen, daarom moet u vandag 'n geseende dag, en brother Ronald, dankie dat jy ingeskakel het, man. Dankie dat jy saam met my 'n gesiasie kon bring, en nou sien jy wat ek laas bedoel het. Ons moet nie vergader, ons moet die woord, as ons ding bietjie kan net mekaar uitbreek, man. Sien, dinge wat ek nie verstaan nie, dinge wat u nie verstaan nie, wanneer ons saam ons koppe by mekaar sit, en dan kan ons het oopgooi, en baie keer wil mense nie vra, oor hoe werk het ding nie, en hy ding nie, sien jy, en dan is daar andere wat daar oor spraat, en dan kom het uit, sien jy, en dan krijg ek een antwoord, allemaal krijg een antwoord, en ons allemaal is geseend. Jy moet vandag, moet jy een geseende dag hê. Ja, nee, ek is bly, maar hy nie, jy is daarom by die huis vandag, ja, bietjie by die vrou en die kind, en jylle kan een bietjie vleisie braai, man, en as jylle klaai vleis gebraai, dan kom bring jylle die finale product net hierna, dan kom sit jy dit so weer by die dier af. Ons bedoel ons allemaal in die gees, die vlug van die gees. Ja, maar laat ons geseen wees, laat ons geseen dienaar wees, dienaar. Geseen vir jou, brade, maar dankie, man, brade, dankie. Jo,